Dr. Eugene Kemp. Dr. Eugene Kemp, ons drink. Ek dink vandag aan die hele konsep van wynproe. Baie lekker om wynplase te besoek en dan die wyn te proe, lekker saam met dit te eet. Maar dit laat my dink die hele wynproe konsep aan hierdie, ek weet nie wat die mooi Afrikaans vir dit sal wees nie, maar hierdie pop-up stalletjies wat jy so kry in die supermarkte en in die groot kettingwinkels waar hulle dan jou laat proe, 'n produk laat proe en dit doen net soos met wynproe met die hoop dat jy dan die produk sal aanskaf en sommer 'n hele klomp daarvan. Maar dit het my laat dink aan die vers in 1 Petrus 2 vers 2 wat sê: en verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord, dat julle daardeur kan opgroei. As julle ten minste gesmaak het, geproe het, dat die Here goedertieren is. En dit het my so laat wonder, is daardie proe, daai aanvanklike proe van God se genade, van sy liefde dan nie sterk genoeg dat ons die volle produk wil hê nie. Dit is asof die smake van die wêreld dit amper besoedel. Jy weet, as jy 'n Kaapenaar is en jy meng jou wyn met enigiets, selfs met 'n blokkie ys, dan is dit heiligskending. Die voorbeeld waaraan ek gedink het, is om soos lemoensap by jou wyn te gooi. Ons meng so ons die suiwerheid van daardie belewenis van wie God is met al die ander dinge van die wêreld, en dan kry my geloof so 'n plek hier, partykeer 'n belangrike plek, maar nie die alles oorheersende plek in my lewe nie. En dit lyk vir my dat ons het weer nodig om terug te gaan na daardie besef soos pasgebore babas, dat ons nie sonder hierdie melk kan gaan nie. Dis waar dit begin, maar dan moet dit ook nie daar eindig nie. Dis asof ons baie keer wanneer ons in 'n verhouding met die Here staan of ergens om aangeneem het as ons verlosser, dat ons dink dat dit is nou genoeg en dan leef ons maar verder soos wat ons wil. Maar baba, as jy die hele tyd 'n baba sou bly, dan is daar iets groot fisies fout. Ons het nodig om na volwassenheid te groei. En daarvoor het ons nodig om nie net van tyd tot tyd so bietjie die woord te proe nie, met ander woorde eenmal 'n week dalk in die diens of hier en daar gedurende die week gou vinnig 'n versie of 'n dagstukkie te lees of iets wat iemand vir my aangestuur het en dan te voel, maar dis genoeg. Maar om werklik tyd in die woord te spandeer. In die tye van my lewe waar 'n ou in jou gebrokenheid ver wegbeweeg het van die Here en eintlik maar sommer in die moeilikheid was en uitgebrand was dit die tyd wat ou die minste ook met die woord spandeer het. Mag ons weer moeite doen om tyd te spandeer en mag ons die Here vertrou dat hy sy woord lewend sal maak, dat wanneer ek tyd in die woord spandeer, dit vir my so 'n heerlike ontmoeting is en intimiteit met hom is, dat ek dit nie wil mis nie, en kan opgroei en nie net bly by daai eerste bietjie van 'n proe, maar sommer 'n hele kas wyn koop. Jy kan hierdie gedeelte weer gaan lees op my Facebook bladsy, Eugene Kemp / Shrink. Kan vir my skryf, eugenekemp@me.com.